Dis as te ware 'n tuiskomsverhaal. 'N Jong joernalis wat as 'n banneling in New York sterf, wie se liggaam vergete in 'n ongemerkte graf lê, voor dit jare later opgesoek, gevind en selfs nog jare later teruggebring word Suid-Afrika toe. Dis die verhaal van Ned Nakasa, wat die afgelope naweek by Durban se Chesterfield heldeakker 'n nuwe einde gekry het. En ons is selfs nou telefonies met Danna Snyman, wat al 'n lang pad met die storie van Ned Nakasa stap. Hallo Danna. Hallo Rian. Danna, kom ons praat eens oor die storie van Ned Nakasa. Wat maak Ned se storie so spesiaal? Hoekom moet ek, as ek nou in 'n plaas in Vrystaat bly, omgee oor Ned Nakasa se storie? Is dit so 'n menslike hartseer storie? Ek weet nie of mense die storie ken nie van Ned Nakasa wat as 'n joernalis begin werk het in Johannesburg. Hy het aanvanklik in Natal groot geword, maar toe hy by die destydse Drum tydskrif, wat 'n legendariese tydskrif was en wat ongelooflike journalistiek gepubliseer het. En daar was amper 'n hele geslag swart journaliste wat 'n merkwaardige figure was. In elk geval, Ned Nakasa was een van hulle en hy het toe die Nieman Fellowship gewen op grond van sy werk. Dit is 'n idee wat die Nieman Fellowship is. Dit is omtrent ouens soos Tim Du Plessis, meneer Ton Vosloo, al sulke ouens het al die Nieman Fellowship gewerk. Dit is 'n baie prestigeryke dit is nie 'n toekenning, jy kan vir 'n jaar in Amerika gaan studeer as jy dit wen by Harvard Universiteit. In elk geval net het dit gewen. Maar toe wou die destydse minister van binnelandse sake nie vir hom 'n paspoort toestaan nie. En daai tyd het hulle vir jou 'n exit permit gegee, soort van 'n pas om na die buiteland te gaan, maar jy kan nie terugkom nie. En net het hy besluit om te gaan. En hy is in die landtyd en hy kon nie weer terugkom nie. Hy kon nie weer terugkom nie. En na sy jaar by Harvard het hy nou maar gedink hy gaan werk in Amerika en alles is toen ook nie so romanties soos dit lyk op ou swart en wit movies nie. En hy het hartseer geraak en hy het verlang. En mens weet nie wat deur sy kop gegaan het nie. En hy het selfmoord gepleeg in New York, ja. En jou storie het 'n jong belowende journalist, ja. Inderdaad, jou storie het ook 'n deel geraak van Ned Nakasa se hele storie het in mekaar ingevleg. Vertel ons bietjie meer daarvan. Ja, dis amper 'n vreemde verhaal, jy weet. Ek is nogal ou wat glo aan die lewe na die dood en by oomblikke het ek al gevoel en asseblief nie dink ek is malerig nie. Maar dit het al gevoel of met nat by my is. En dit klink bietjie seker sentimenteel en melodramaties ook, maar in elk geval, ek het op 'n dag gelees in 1992 van Ned Nakasa. Ek het in 'n tweedehandse boekwinkel in hier in Pretoria 'n boekie gekoop, The World of Ned Nakasa. Dit is so 'n samestelling van sy artikels wat destyds hoofsaaklik in Drum verskyn het. Maar voorin was daar ook 'n inleiding waarin onder meer Nadine Gordimer het geskryf. 'n Paar van sy vriende het die inleiding geskryf, maar en dit het nou al van sy storie gehoor en dit my aangegryp en man seker 2 of 3 maande later toe is ek in New York. Eerste keer in die ding wat ek los, wat ek dink was die eerste keer wat ek oor see gekom het en hy sien dit het my gestuur vir 'n ander storie. En ek sit in 'n middag daar en ons het nog nie eens die CNN nie, dink ek by ons gehad en ek sit in gefassineerd daar in my hotelkamer en drink Budweiser bier en kyk Amerikaanse TV en skielik kom hierdie berig oor die TV van die St. George Kerk slagting in die Kaap. Jy weet waar daar mense in die kerk doodgeskiet het. Ja, ja. Nou raak 'n ouma so half sentimenteel oor jou land en al sulke goed en skielik onthou ek weer van Ned Nakasa. En toe het ek nog net 'n dag oor in New York en toe besluit ek gaan die volgende oggend, dis nou die volgende dag wat ek oor het, ek gaan Ned Nakasa se graf soek in New York. 'N lang, lang story kort, op die ou end, daai volgende dag toe ek op die trein uit wat hulle noem nou Westchester County is so buite New York. En ja, hier bevind ek my in hierdie groot begrafplaas en 'n ou begin daar in die kantoortjie deur rekenaar uitdrukke blaai en hier is 'n Nathaniel Nakasa, hier lê een. En ons gaan soek op hierdie groot begrafplaas. Daar's nie stene nie, dis net sulke plaatjies plat op die grond. En is so 'n reënerige dag en hier stap ek in hierdie Amerikaner hierdie stuk groenigheid in. Maar party plekke is daar nie 'n plaatjie, maar daar's 'n graf, jy weet. Ja, dat is een paramans die begraafd, wat ook al.
En ja, ons kom by so oop stuk gras en hy sê vir my, hier is dit. En hy sê, hy sê ter, hy sê, hier is dit. Toe kan niks op natse graf nie, niks. Dit is net een stuk gras wat hy leed. Hy is nie eers, hy het nou maar uit so'n plan by hom gehad, dat hy nou die nommers gesien het. Ja. Ja, in geval het ek teruggekom en ek het toe een rubriek al geskryf wat in beeld destijds verskyn het. En toe Tim de Plessis dit gesien in meneer Vosloo, hulle, meneer Tom Vosloo. En toe het hulle die Nieman Fellowship, denk ek, toe geld ingesamel en toen van nat een plaatje gaan opzet, ja. Dit is een prachtige story. Ja, dit en nat wil my nie los nie. En nat wil my nie los nie. En toe het ek, sorry, ek praat so baie oor myself, want ek oor nat praat. Dit is een heerlijke story. Dus ek so 3 weke terug, in Durban, want ek het nou gesien, hy kom terug Suid-Afrika toe, wonderlik, en, maar ek het ons nou geweet, ek het nie geld om te vlieg van die kap of my airkos. En alvast, ek is toe verhuis vanuit in Durban, so 2 of 3 weke terug, ek moet opgaan in Kandla toe, en, maar ek wacht vir een fotograaf op die lichaam, en ek besluit, maar jesse man, ek kan ons nou hierdie tyd gebruik, en ek rij naar die Chesterville begraafplaas toe, en ek kom daar en sit een Zulu oom, en sy armoedige type begraafplaas. Daar sit so'n Zulu oom op een koeldrankkraad daar by die hek, so wachtgraag oom. Ek vraag van, weet hy van hierdie groot begraafnis wat kom van hierdie man, en hy sê, ja, hy sê, die mense van kunstkultuur was al een paar keer daar. Hy sê, kan hy vir my wys waar die graf was, en hy skreeuw daar in die begraafplaas in vir die ou wat bezig so'n graf te grawe, een weer man, in die naam van China. China komt, China is half skaderig in die kop, en hulle praat in Zulu met mekaar, en China sê, ja, I come, I'll show you, en ons stap hier uit, ten die hevelkie, en ons kom, en daar is weer een oopstuk gras, sonder een nommer, en, ek weet nie of China hom verkeerd verstaan het, want hy het sy pik saamgevat, en, weet die, China die Zulu hom verkeerd verstaan het, want skielik begin China, al syke pennetjes uit sy sak, het wat luid sy 10 penne, en hy begin die gras daar uitmeet, en hy begin kap. Ai, ja. En toe vraag ek my van, ek ook al, toe kap ek ook my so'n paar keer. Ja, hy het heel baie gedaan. Dana, net so ter afsluiting, hoekom is die story belangrik? Hoekom is net so'n story vir ons belangrik? Weerens, ek dink, dis die story van, is een menselike story, en ook een story van een verbondenheid in een land. Dit voel ons nie reg as jy in, voor, weet, sê nou maar, jy kom in die syde van Frankrijk en hier lees Suid-Afrikaners in grafte wat in die Eerste Wereldoorlog dood is. Dit voel nie reg as jy kom in New York en daar lees Suid-Afrikaner wat in New York dood is. Dit voel half of een siel onrustig gaan wees as sy lichaam nie lee op die plek waar hy vanaf kom nie. Inderdaad. Dit maak net my half sin. Ja, baie dankie. Dan heb jy ons gesels het oor die wonderlijke story. Jammer. Ja, dit was aan die skrywer en journalist Dana Snyman.